Clarens is 'n dorp in die oostelike Vrystaat, geleë tussen die Rooiberge en ongelooflike Maluti berge aan die ooste kant. Clarens kry sy naam van 'n baie mooi dorpie in Switserland, waar president Paul Kreer in ballingskap was en in 1904 gesterf het. Die dorpie was opgedra tot eer aan hom. As jy met die ou mense of plaasboere praat, sal hulle vir jou sê, dit is Riemland, alhoewel die kaart sê, Riemland is Heilbron, Senekal, Roosendal en Kestel. Clarens, die dorp is echter beter bekend as die juweel van die Oos-Vrystaat. Nou, hoekom is Clarens dan so sukses en ander dorpe soos Vriesburg, Roosendal en self Kestel is besig om agteruit te gaan? En allemaal van hulle in die oostelike hooglande van die Vrystaat met eweveel mooie omgewing. Kom ons kyk wat maak die dorp so mooi. Daar is een vibe in die dorp en dit is die mense. Die dorp is ook bekend as 'n artist heaven. En die mense wat hier bly, bly in slowmode. Dit is Clarens slowmode, behalwe as die pap reën en besigheid moet gedoen word, soos oor naweke. Clarens is deel van die hooglandse natuurroute. Dit is dalk die Rooiberge of die Maluties en die verder, maar die atmosfeer is ongelooflik. Hier word daar nog besigheid gedoen en oud en jong vakansiegangers is hier om Clarens slowmode te volg. Elke nou en dan sien jy klop motorfietsryers op halies of op ander type make. Jy stilhou en dan kom mama met 'n klein sportmotorkie of 'n SUV agterna. Jy sal self sien, jy is hier en daar huipie kombi of jong mense in 'n polo vir die naweek. Die plek is vir oud en jong, self besigheidsmense en avontuurlusters, alles in een om die tyd te geniet. Toe ons hier aankom het ons eerste draai gemaak die informele setting, oftewel die ou lokasie gaan kyk en ons was verbaas met die skoonde daar is en met wat se trots die mense in hulle eie huise leef en bly. By ons gasthuis kon ons maandagoggend hoor hoe lag en gil die kinders op pad skool toe en die res van die mense gesels en neem 'n taxi ergens heen vir werk of na groter Bethlehem vir vertrek, dalk na dokter of hospitaal. Selfs honde wat blaf, beeste wat bulk, en hier en daar donkie wat, terwyl ek hier was, het ek besluit om 'n eentjie te gaan stap, en besluit toe vanaf die sakesentrum verby die kerk in Main Street, en tot by die Junkyard Café, of daar staan op voetstootcentrum, het ek rechts gedraai, en van Renenstraat, en oor die Spruit, en die tweede straat links, en Leroux Straat, en reguit op na die boonste Boedorp toegestap. Dis wil sê die boedorp. Jy kan sê, bly 'n paar mense met meer geld is daaronder. Verby hulle loop 'n grondpad die koppie in, maar jy kan ook regs afgaan na Clarens Kloofdam toe. Pak 'n klein dagsakkie met 'n kombers en gaan hou piknik langs die dam en kom in slowmode. Wat is daar anders as stap, draf of kuier? Probeer gerus 'n potjie golf, visvang, vlieghengel, perdry, whitewater, canoe vaart, abseiling, of loop na die onderdorp en gaan sit in die park en laat die kinders speel. Daar is baie plek, ook in die sakesentrum waar die kinders tot op die oudrikkers kan klouter. Ja, natuurlik, by sommige kroë of restaurante kry optrede van een of ander kunstenaar of orkes. Met 'n drankie in die hand of iets warms kan jy rustig sit en luister na die musiek. Of selfs met 'n koppie koffie met die mense van die dorp, wat altyd een lekker geselsie sal aanknoop. As dit nou een plek is waar mens graag wil trou, is dit die Klipkerk. Daar is baie troulokale op gasteplaas in die omgewing. En dit is natuurlik prentjie mooi en laat enige bruid soos 'n prinses voel. Jy kan natuurlik stil raak by God in die gebedskamer wat 24/7 beskikbaar is. Bel net die nommers in reël. Natuurlik is die winkels die hoofaantrekkingskrag en winkels met kos, kuierplekke, boeke, kuns en allerhande goed is 'n moed om te sien. Dalk spring iets op jou om te koop. As ons hoed vasdruk af met die pad, verby die pragtige Protea Marriott Hotel, kry ons die park aan die onderkant, waar jy bruggie die rivier kan oorsteek en 'n wandelroute kan doen. En terwyl die kinders speel in die gasthuis oor in die pad, kan jy ietsie sit, drink of eet. Hier verby, net voordat jy die groot pad na Bethlehem en Golden Gate kry, draai regs na die winkels in die onderdorp. Hier is 'n bakkery, 'n drankwinkel, rekenaarwinkel, nog 'n volstasie, hardewaar en boubenodighede winkel, Clarens Extreme Adventure, jaswinkel,
Mountain Beverage en Mountain Breeze Pub en Dinner. En maak rus by die mooiste gasthuise draai reg oor die hele dorp met meer as 210 van hulle kan jy kies en keer om die regte een te kry wat jou sak pas en nie eers te praat van die gasteplase en verblyf in Golden Gate en naburige dorpies nie en moenie die vele padstalle langs die pad vergeet nie. Daar sover ek weet ten minste een landgoed net buite die dorp waar daar die mooiste ontwikkeling gedoen word waar jy 'n naweek of wegbreekhuis kan koop om af te skakel. As jy klaar geëet, drink, kuier, stap, hardop of fiets gery het, maak rus draai by die Golden Gate Hoogland Nasionale Park en bewonder die natuurskoon, want saam met hierdie dorp is dit 'n alles in een dorp in die Oos-Vrystaatse Hooglande. Ek hoop jy die video geniet. As jy het, gee my thumbs up of subscribe op die kanaal, onthou dis verniet. Tot 'n volgende keer, mooi loop.